So voor ons verder gaan, kan ek vra, as hier iemand is wat vanoggend of 'n pyn of 'n seer of 'n siekte het, ek gaan jou nie blootstel om op te staan nie, maar wil jy nie net so maak, ons gaan gou eers vir jou bid, dis wat die Here vir my gewys het. So, styfheid ook, dis die jare wat kom. Ja, ach, bid ook vir Nikolaas vir die styfheid ook, hoor. So anders jy is daar achter hom, nee. As jy nie omgee nie, as ek jou nie blootstel nie, ek doen hierdie om die Here dit vir my deur sy gees gewys het, maar wil jy nie jou hand net so maak, dat mense rondom jou, net kyk net, daar is mense, wat net een pyn het, wat net een behoefte het, kyk net gou en draai om en steek jou hande uit, en kom ons bid vir hulle. God is gereed, vanoggend kry ek een WhatsApp, van iemand wat ek glad nie ken, ek kan nog nooit onthou ek het van gebid nie. En sy sê vir my, soveel jaar gelede het jy vir my gebid toe ek swanger was, en daar geen hoop was nie. Ek het 'n gesonde dogtertjie, prys die Here. So, jou hand uitsteek vandag kan God gebruik om hierdie persoon aan te raak en in totaal en al te genees. Here, ons kom dankie dat u die Here Jesus Christus vir ons gestuur het, o Vader. En dat Jesus deur u wonde daar vir ons genesing gekom het. U het nie net vir ons sonde gekom, u het vir ons siekte gekom, Here. En ons loof u daarvoor. En u het vir ons gesê, julle sal siekes die hande oplê en hulle sal gesond word. Dis 'n belofte uit die woord, Here. En ons strek vandag ons hande uit, asof ons dit op die mense lê wat u nodig het, Here. En ons vra vir elkeen van hulle, dat hulle sal aanraak waar hulle is. Here, en dat u die pyn sal wegvat, en dat u die bron van waaruit dit kom, sal genees. Dit wat dokters gesê het, wat onmoontlik is, Here, by u is dit moontlik, en ons kom spreek, divine healing, divine health, in the mighty name of Jesus Christ, oor elke een van julle, ontvang dit, ontvang sy genesing, in die naam van Jesus, en ons proklameer, nie net genesing nie, maar goddelike gezondheid, in die naam van Jesus, ook hulle wat by die huis is, hulle wat herstel met wonde, hulle wat siek is, Here, ons bid vir elkeen van hulle, ons bid vir 'n goddelike wonderwerk, hier in die begin van die nuwe jaar, en dat ons u al die eer, lof en aanbidding sal bring, in Jesus naam, amen. Ek wil jou regtig nooi, wanneer jy voel dat die Heer jou aangeraak het, kom so maar aan die einde van die diens, of in die middel van die diens, spring op, of kom volgende week, en kom sê net, Jesus het my aangeraak, ek is gesond, gee om lof en eer en aanbidding, in die naam van Jesus. Wow, so dit gaan vandag oor, ontdek die vuur van God. Ek dink ek het ooit in my lewe al hieroor bedien nie, dis vir my een nuwe wêreld. Die Here het verlede week regtig vir my kom aanraak met hierdie woord. So ek gaan eintlik saam met jou, ek hoop jy het die Bybel lees, as jy nie het nie, maak jou selfoon se Bybel oop, ons gaan net Bybel lees, dis al wat ons vandag gaan doen. So, en my gebed is ook dat dit ons jaar sal wees, dat ons so in God se woord sal ingaan, dat ons vanuit sy woord, dat hy ons onderbewussyn sal vul, so dat wie ons is en wat ons is, regtig God se wesens sal wees, new creations. So, ek het iets baie interessants gesien, en ek wil het graag met julle deel. Ek het gesien, ons weet, omdat ons kinders van die Here is, dat sy lig in ons is, en sy vuur in ons is. Maar ek het gesien hoe elkeen van ons, soos een goue fakkeltjie is, of een goue fakkel vashou. En in hierdie fakkel is daar vuur. Ek het oor hierdie bediening, en ek weet, het gaan nie oor gebouw nie, maar ek het oor hierdie gebouw gesien, amper soos die Olympiese fakkel, dis die naaste wat ek aan kan dink, wat die vuur, met die verskillende kleure van vuur, die oranje, die blauw, die vlam, net brand. So, ek weet dat God sê, hierdie bediening, hierdie gemeente, is regtig sy vuur in hierdie omgeving, en ons weet dus tot aan die uithoeke van die aarde toe. Maar jy ook, en ek wil vra dat jy vir die Here vra, Here, waar moet hierdie vlam in hierdie jaar aansteek? Miskien in jou besigheid, dalk is jou besigheid, dit reik dalk uit tot die Kaap, of tot in Gauteng, of wat ook al, dat die vlam wat God vir jou gegee het, dat jy dit nie sal terughou nie, maar dat jy God sal toelaat om daar die fakkel, daar die vlam, aan te steek, en ons gaan vanoggend net daarna kyk, as het is in jou gesin, of in jou familie, of waar jy beweeg, dat die Here net vir jou sal gebruik, dat daar die fakkel in sy hand sal wees, om to ignite fires. Ons is regtig, ons is brandstichters in Godse koninkryk.
En dis my gebed vir jou vir hierdie jaar, dat waar jy gaan, jy daai vuur sal aansteek. Amen. So ek weet nie jy nie, maar ek is baie lief vir vuur. Hoe voel jy oor die vuur? Vir my is ons daai vuurtjie opsteek by die braai, ay man, dis so lekker. Ek is so uur as het winter is. En hy kacheltjie sommer net sit en staar. Kampvuur, wat se vuur ook al. Maar dan weet ons hier in die Weskaap, daar is ook ander vure. Ons gaan naar die ander vure ook kyk. Verwoestende vure. Ek weet, as daar een wind, kyk toe die vuur verlede jaar hierdie kant toe was, daar na IJzervoortduinse kant, onthou julle, en die wind het om bykie gedruk, hoe het hy versprei net. Op die plaas het ons gesien hoe vuur spring oor een pad. Ons kom wat had gesê, het gesien hoe oor een rivier, oor die vaarrivier spring. Ons een nacht in Gordons Bay toe die vuur brand, het ons gesien hoe vonk hier en dan spring, jy sien die vonk, hoe spring hy, en ver daarvan stiek hier die rest van die berg. Vuur is een verskrikkelijke krachtige, julle weet die 2 januari, toe Shelly Point hotel afgebrand het, dit was so, toe is die hotel weg, niks kon omkeer nie, nou kon ons sê sy dak en sy, vuur is verwoestend, so ons gaan daarna ook kyk. Maar my gebed is dat ons die vuur van God sal ontdek. In die eerste plek, God praat vanuit vuur. Onthou jy vir Moses, Exodus 3 vers 2, daarop verskyn die engel van die Here aan hom in 'n vuurvlam in 'n doringbos. En toe hy weer sien, toe brand die doringbos in die vuur, maar die doringbos word nie verteer nie. God stel hom bekend aan hierdie een van die grootste leiers in die geskiedenis van Godse koninkryk. En God begin met hom om te sê, Moses, en hy praat uit vuur, trek die sandale van jou voete af, want die plek wat jy staan is heilige grond. Jy sien, in Godse vuur is heiligheid. Godse vuur is verterend. Godse vuur is almag. En soos wat ons nou verder dier die woord gaan blaai, sê dit sien, maar God wil met ons praat vanuit die vuur. Deuteronomium 4 vers 11 en 12. Toe het julle nader gekom en onder aan die berg gaan staan. En die berg het met vuur gebrand tot in die middel van die hemel. Met duisternis, met wolke, wolke donkerheid. En die Here het met julle uit die vuur gespreek. En julle het 'n stem van woorde gehoor, maar geen verskyning gesien nie. Net 'n stem was daar. Het God al met jou vanuit vuur gepraat? Ek weet, God praat vandag op ander manier, hy het sy woord primair, waarop hy, wat deur hy met ons praat, en daarom moet ek en jy die woord eet en drink en lees elke dag. Maar God praat ook op ander manier, en God praat ook uit vuur. Baie keer as ek so op plekke in die wereld kom, dan as ek so instap by die gemeente, of voordat ek kom, dan wys die Here vir my hier die gemeente. Ek weet in ons eie bediening, baie keer wys die Here vir my, hoe die vuur reg rondom teen die mure is. Dit beteken sy teenwoordigheid is daar. Sy heerlikheid is daar. Die vyand het geen inkomplek daar nie. Ek het in een gemeente in Kenia, het ek eendag ingestap, en toe wys die Here vir my die vuur, daar waar hulle preekstoel staan, en hoe die vuur so in die gangetjie uitloop, en buitenkant toe, en dadelijk het ek geweet die Here sê, hierdie gemeente is geroep om sy vuur, Godse vuur, te vat, nou wat, soos ek en jy met die fakkels moet gaan, so hoor jy dat God met ons wil praat, deur vuur, maar hy verskyn ook deur vuur. Ek wonder, hoe ken jy God? As jy aan God dink, ek weet, ons moet nie 'n beeld van hom vorm, maar hoe dink jy aan God? Dink jy aan hom net op sy troon? Kom ons lees wat sê die Bybel, Esegiel 1 vers 4. Toe het ek gekyk, en daar het 'n stormwind uit die noorde gekom, 'n groot wolk met onophoudelike vuur, sien jy dit? Een groot donker wolk met onophoudelike vuur, en 'n glans was rondom die wolk, en daaruit uit die vuur, het iets soos blinkende metaal geskitter, en toe kom die vier wesens uit, en dan in Esegiel 1 vers 27, en toe sien ek iets soos blinkende metaal, van wat soos sy lendele gelyk het, boontoe soos vuur, rondom in 'n omhulsel gevat. Jy sien, hy het die woorde om dit te beskryf. Wat hy sê, is hy sien God se verskyning in die vuur, en wat soos sy lendele gelyk het ondertoe, het ek iets gesien soos vuur, met 'n glans daaromheen. So,
Wanneer ons oor God praat, dan praat ons oor sy heerlijkheid, oor sy lig, oor sy vuur. Hy is rein, hy is almagtig, hy is anders. Hy is 'n vreesaanjaende God, maar hy is 'n liefdevolle God vir jou en vir my. Daniël 7 vers 9 en 10. En ek het bly kyk tot die trone reggesit is en 'n ouwe van daar gaan sit het. Sy kleed was soos sneeu, sy haar van sy hoof soos skoon wol, sy troon was vuur vlamme, die wiele daarvan brandende vuur, 'n stroom van vuur het gevloei en voor hom uitgaan. Toe ons vanoggend aanbid, het die Heer vir iets van sy troon en van sy Heer, net iets van hierdie vuur vanuit sy troon gewys. Openbaring 4 vers 5, en daar het weerligte en dondersla en stemme uit die troon uitgegaan, en die sewe vuurvakkels, wat die sewe geeste van God is, het voor die troon gebrand. Sien jy die hemel? In die hemel is daar vuur, die troon van God, daar is vuur, daar is die sewe vakkels wat die geeste van God is, die sewe geeste van wat voor die troon is, wat brand, vuur. Verstaan jy, as ons praat van die geestesdimensie waarvan ons praat, en waarin ons op pad is, dan moet ons nou reeds deel wees daarvan. Want die vuur praat van God se teenwoordigheid. Onthou jy in die tyd, toe Israel in die woestyn ingelei is? Toe was daar twee dinge wat die Heer gegee het, dat hulle moet weet, dis hy, dis sy teenwoordigheid. En dit is sy wolk, die wolk van sy teenwoordigheid. En in die nacht die vuurkolom, wees hoe kon daar die vuurkolom sien, en tot vandag toe, sien ons, dat wanneer God sy heerlijkheid oor plekke kom, baie keer, dan kom het in soos een wolk, sy teenwoordigheid is nog daar, daarom sal sy vuur ook daar wees. Exodus 40, 38, want die wolk van die Heer was bedags op die tabernakel, die plek, soos hierdie waar hulle saamgekom het, en vuur was s'nachts daarin, en voor die oë van die hele huis van Israel, en op al hulle tochte, was hier die wolkkolom in die dag, en die vuurkolom in die nacht. En omdat Israel geweet het, hy is die God van vuur, ek is verstomd toe ek gaan deurblaai om te sien hoeveel plekke in die Bybel praat van vuur of vuur, en die meeste is die vuur van sy oordeel wat hy gooi op die aarde. Maar hoeveel van die vuur van die Here is daar in die Bybel? En omdat Israel geweet het, hierdie God is die God van vuur, daarom het hulle in boldnis geroep, dat God sy vuur sal afstuur. Ek bedoel, as ons na Elia kyk, in 1 Konings 18 vers 24, hy het sonder om een oomblik te twyfel geweet, my God is die enigste God, my God is die enigste God van vuur, daag hy hulle uit, laat julle afgode vir ons wys, of hulle iets kan doen, laat hulle vuur gee, dan weet ons hulle is God. Hulle kon niks doen nie, die ons het hulle stikkend gekerf, hulle het geroep, tot watter tyd toe, maar toe, die profeet van die Here, God se naam aanroep, 1 Konings 18, 24, toe daag Elia die afgodspriesters uit, roep julle dan die naam van julle God aan, en ek sal die naam van die Here aanroep, en die God wat met vuur antwoord, hy sal God wees, en die hele volk het geantwoord gesê, die woord is goed, en toe antwoord God met vuur, 38, 1 Konings 18, 38, daarop het die vuur van die Here neergeval, en die brandoffer, en die hout, en die klippe, en die stof verteer, ja die water wat in die sloot was opgelek, en die hele volk toe hulle dit sien, het op hulle aangesig geval en gesê, die Here, hy is God, die Here, hy is God. Denk jy die Israeliete wat het gesien het, kon ooit weer wonder wie God is? Denk jy as het moeilik gaan, hulle het ooit weer gewonder? Hulle het onthou hierdie God van vuur, wat selfs die klippe en die water en die alles verteer. En daarom het Israel, en dis wat Deuteronomium vir ons kom leer, het ons kinders en ons kleinkinders moet vertel, wanneer ons sit en opstaan, het hulle vertel van hierdie wonderlijke God. En Israel gaan tot vandag te voort, en hulle vertel aan hulle nageslag van hierdie wonderlijke God, wat ons aanbid, kinders, kleinkinders, allemaal. Onthou jy vir Elia met die vuurige waan per, 2 Konings 2:11, en toe die profeet Elisa gesien, hoe die profeet Elia met die waan perde van vuur hemel toe is. My gebed is so dat ons nie net oor die woord sal praat nie, dat ons nie net vandag hier sal sit en praat oor die God van vuur nie, maar dat ek en jy nie hier sal uitgaan sonder om aangeraak te wees deur hierdie vuur van God nie. En as ons vandag daarvoor bid,
ek wil regtig vir jou vra om God te vertrou daarvoor. En as jy wil, sal ek vir jou na die tyd ook nog bid, maar ontvang dit terwyl ons hier besig is. 2 Konings 6 vers 17. Wys vir ons iets van die heerlikheid van God se weermag. Die heerlikheid van God se weermag wat nou nog daar is. Die wolk van getuies is reeds aan die ander kant besig. Hebreërs sê dis soos 'n paviljoen wat opgestapel is. En hulle kyk op ons af en hulle sê hardloop hierdie wedloop met volleinding. Weet jy hoe lyk dit aan die ander kant? God maak die woord op, hy sê. En Elise het gebid en gesê, Here, open tog sy oë dat hy kan sien. En die Here het die oë van sy dienaar geopen dat hy kan sien. En met eens was die berg vol perde en waans van vuur rondom Elise. Dit wat ek hier nie kan sien nie, is besig om te gebeur. Maak nie saak wat jou omstandighede vandag is nie. As dit in daardie tyd was, dink jy dis anders. Die vyand is besig om aan te val. God se weermag met perde en waans van vuur is reg rondom hulle. Hulle is magteloos teen God se almag. En ek en jy moet dit verstaan. Dis hoe God is. Dis wie hy is. O, ek bid vandag in die naam van Jesus. Here, ek bid dat U ons geestesoë so sal oopmaak. Soos Efesiërs 1 vers 18 sê, soos Paulus vir die gemeente gebid het, dat ons sal sien die dinge waarop het regtig aankom, dat ons sal sien die hoop van die heerlikheid waarmee ons besig is. Here, dat ons sal sien wat in die geestesrealm rondom ons gebeur, dat ons regtig nie blind sal wees in die gees nie, maar dat ons soos wat ons dieper in die eindtyd inbeweeg, sal sien, Here, wat U vir ons wys, sodat ons gereed kan wees om U vakkels te dra in Jesus naam. En dan is die vuur ook met die heerlikheid van God, altyd. 2 Kronieke 7 vers 3. En toe die kinders van Israel sien hoe die vuur en die heerlikheid van die Here op die huis neerdal, het hulle gekniel met die aangesig na die aarde toe op die plaveisel en aanbid en die Here geprys dat hy goed is, dat sy goedertierenheid tot in ewigheid is. Mense, ons moet vergeet van mense rondom ons. Ons moet vergeet wat gaan mense dink as ek my hande opsteek of as ek buig. Verlede week het iemand hier gekniel in die middel van die vloer en ek sê net prys die Here vir die vrymoedigheid om net die Here te aanbid. As jy moet lê op jou aangesig, moet jy dink wat mense gaan sê, nie dink wat God gaan sê. So as die heerlikheid van die Here oor huis kom, soos wat hy vanoggend oor hierdie huis kom, dat ons dit erken, dat ons weet God is hier. God is hier terwyl ons om geloof en prys het. God is hier terwyl ons hier besig is. En laat ons sy heerlikheid erken en neerbuig en om aan die lof en eer en aanbidding bring wat hom toekom. Ons is baie versigtig om dit te doen, maar van tyd tot tyd doen ons 'n fire tunnel. Weet nie of julle dit ken nie, maar dit is 'n vuur tunnel. So ons vra 'n klompie van die gelowiges wat ons weet hoe hulle wandel met die Here is. En hulle staan so, jy staan daar met jou hand, ek staan so paar van hulle, en hy vorm so 'n tunnel. En dan die mense wat wil, nooi ons om deur te stap. En hierdie mense bid vir hulle en raak hulle aan en spreek profeties in hulle lewe en as die Here woord gee. Maar dis nie 'n urelange ding nie. En dan gebeur daar kragtige wonderwerke. Sou jy het so tydjie gelede so tunnel laat vorm. En die mense het teruggekom en het gesê hoe God hulle aangeraak het in die heerlikheid van God. Want die vuur van God was daar. Miskien vertel ek jou later van nog iets. My gebed is dat God ons sal aanraak deur sy vuur. My gebed is dat hy ons sal bekragtig deur sy vuur. My gebed is dat God ons sal skoon maak, reinig deur sy vuur, soos net hy dit sal doen. Maar kom ons praat vir 'n oomblik oor die helse vuur. Ek is net verstom gewees. Gaan lees net Jeremia as jy dit kan deurlees. Dit is 'n moeilike boek. Maar gaan lees net oor hoeveel keer is God besig om vuur te profeteer en te gooi in die paleise, in die mure, in die huise van stede, oor hulle sonde, oor hulle wegdwaal van God af. En dit was van die begin af so. Onthou jy Sodom en Gomorra, Genesis 19:24, en die Here het swaal en vuur oor Sodom en Gomorra laat reën uit die. Onthou jy Abraham sê Here, is hy net soveel as Here, en daar was nie. Dis 'n stad vol godloosheid, vol seksuele perversie, vol van wegdwaal van God. En God het gewaarsku, en God het gewaarsku. Toe het hy gesê, Lot hardloop,
Moenie laat iemand omkyk nie. Julle ken die verhaal. Want God se oordeel. En as jy vandag nog daar in Israel ry, onthou julle die van julle wat daar was, daar groei niks. Tot vandag toe. Dis dor. Dis daai swalle vuur. God se oordeel. Mense, my gebed is dat ons sal weet wie die God is wat ons aanbid en dat is God se oordeel. Ek het die vakansie het ek John Malundi se video weer gekyk. En hoe hulle wat die Here gedien het en mense bedien het en dagte deur gebid het, hoe die Here vir hom gesê het as ek jy moes kom haal het, so jy dit nie gemaak het nie. Dat ek 'n heilige God en die goed wat in jou gedagte wêreld is teen my wil. En ek moes voor die Here gaan sê, Here help my. Reinig my, help my. Levitikus 10 vers 1 en 2. En die seuns van Aaron, Naab en Abihu, het elkeen sy vuurpan geneem en vuur daarin gegooi en reukwerk daarop gesit en vreemde vuur voor die aangesig van die Here gebring wat hy hulle nie beveel het nie. Daarop het daar vuur van die aangesig van die Here uitgegaan en hulle verteer en het gesterwe voor die aangesig van die Here. Ander gedeelte, Numeri 26 vers 10. En die aarde het sy mond oopgemaak en hulle verslind saam met Korag toe die bende gesterf het deurdat die vuur die 250 man verteer het en dit het 'n teken geword in Israel. Ons dink so maklik vreemde vuur. Hoe kon hulle? Dis verskriklik. Ek wil vra, dink 'n bietjie aan kerk vandag. Is daar nie vreemde vuur in kerk nie? Is daar nie leiers wat teen God se woord en goed verkondig nie? Op teologiese fakulteite in Suid-Afrika. Mense wat nie regtig glo in God, in die maagdelike geboorte en in baie dinge wat in die Bybel staan nie. Dis vreemde vuur. Sal God nie sy oordeel laat kom nie? Dis waarvoor ek en jy daar is, dat ons sal praat as daar in gemeentes goed is oor finansies, leiers wat al die kalkulas steel is, dat ons sal praat en sê, dit is nie God se woord nie, dit is nie God se wil nie. Goed wat in die naam van profesie gesê word, wat nooit in die raadsale van God was nie, en God se woord sê, het hulle in my raadsaal gestaan? En ek en jy is daar as wagters op die mure, en as ons nie wagters op die mure sien, sê God, die bloed is in ons hande. So ek en jy moet weet wat die ewige vuur is en wat wag en dat ek en jy nie saam daarin val nie. Matteus 27 sê, nie elkeen wat vir my sê, Here, sal ingaan nie. Hy en sy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. En dis hoekom die woord moet deel wees van ons. En ons moet leef vanuit die woord elke dag. Kom ons gaan terug na die woorde van die reformatie. Sola scriptura, net die woord. Soli Deo Gloria, net aan God alleen die eer, niks en niemand anders nie. Amen. Sit ons passie, ook in ons bediening. Deuteronomium 4:24, wat dieselfde as Hebreërs 12:29. God is 'n verterende vuur, 'n jaloerse God. Raak dit ons. En as ons praat oor die ewige vuur, mense, daar's vandag predikante, fakulteite, wat sê daar's jy al die in Suid-Afrika. Ons praat eers oor die buiteland nie. Ons moet net teruggaan na die woord toe. Dat mense sê wat hulle wil, dat hulle dink wat hulle wil, ons moet teruggaan na God se woord. Daniël 7 vers 11. Toe ek bly kyk vanweë die stem van die groot woorde wat die horing gespreek het en ek bly kyk totdat die dier gedood en sy liggaam vernietig en aan die verbranding deur vuur oorgegee is. Matteus 5:22. Jesus het nooit iets gesê wat nie werklikheid is nie. Hy is die waarheid, die weg en die lewe. Hy sê, maar ek sê vir julle dat elkeen wat sy broeder sonder rede kwaad is, verantwoording moet doen voor die reg. En elkeen wat vir sy broer sê raka, moet verantwoording doen voor die groot raad. En elkeen wat sê jou dwaas, jou stupid, moet verantwoording doen in die helse vuur. Sien jou erg is dit. Ons maak Christendom so maklik, jy weet, so. Maar weet ons wat in God se hart aangaan? Hy kyk na ons harte. Ek het al vir julle vertel, ek het by 'n konferensie gewees en toe ons 'n breektyd het ons nog gebid en skielik het die gees van die Here oor my gekom en hy het vir my 'n visioen gegee oor die hel. Ek sal dit
nooit in my lewe vergeet nie. Ek het net so, ek het nie soos ander mense die binnenkant, ek het net so 'n stukkie gesien van hoe hel lyk. En die enigste gebed wat ek gepreewel het, en gebid het, en gehuil het voor die Here is, Here, laat niemand in hierdie verskriklike plek kom nie. Here, laat niemand in hierdie verskriklike, dis al wat ek dwars deur hierdie visioen gebid het, gepleit het by die Here. En daai aand kon ek met niemand praat nie, ek is huis toe, kon nie eens my vrou praat nie, ek het net gehuil. En laat daai aand kon ek vir haar iets vertel, en daai hele week, as ek net dink, terwyl ek bestuur, as ek net dink, dan kan ek nie sien nie, dan is dit net trane, oor hierdie verskriklikheid van die hel. As ons net iets kan verstaan, van om ewig van God verwyder te wees, en nooit die kans te kry om terug te gaan nie, en vir ewig spyt te wees, dat ek nie my kans gebruik het op aarde nie. Waarom is ons bezig elke dag? Matteus 25:41, dan sal hy vir die aan sy linkerhand sê, gaan weg van my, julle vervloektes, en die ewige vuur wat berei is vir die duivel en sy engele, en ons kan bysit vir sy volgelinge. Moet nie met die Bybel probeer stry nie, moet nie jou eie theologiese denke probeer regverdig met mooie woorde en slimme redenasies nie. Jy kan nie by God se woord verbykom nie. Openbaring 20:10, en die duivel wat hulle verlei het is in die poel van vuur en swaal gewerp, waar die dier en die valse profeet is, en hulle sal dag en nag gepynig word tot in ewigheid. Dis vir die woord van God sê. En ek en jy moet ons fakkels vat, en ons moet dit aansteek, en of mense van ons hou of nie, ons moet God se woord en God se woord alleen gaan verkondig oral waar ons gaan. Jy sien, ek en jy moet gedring word deur die vuur van God. Dis iets wat ek en jy nie kan maak nie. Maar Here, ek bid dat terwyl ons hier oor praat, u daar die passie in ons harte sal vestig, dat ons gedring deur die liefde, gedring deur die vuur sal beweeg aan die brand vir God oral waar ons gaan. Ek wil jou vra, ken jy sulke mense? Ken jy sulke mense wat uitverkoop is van God, en waar jy met hom kontak maak, waar jy met hom kontak maak, dat dit die vuur van God is in daai mense? Ek kan dink aan paar sulke mense wat ek ken. Ek dink aan 'n ou wat in Suid-Afrika was. Hy was 'n groot makelaar, welvarende man gewees. En toe roep die Here hom en hy sê, maak alles toe, gaan ek stuur jou in die nasies in. En hy het begin stap hy en sy seun deur Afrika en oral verkondig. Vandag is hy in Thailand, en waar niemand die Here ken nie, is hy besig om Jesus te verkondig. En as jy met hom praat, is daar so passie, of jy oor die telefoon, oor die Zoom, of jy om persoon praat, daar is so passie vir die Here. Hy vertel nie van die mense wat hy ontmoet het, en die mense wat hy ontmoet, hoe daai mense by Jesus uitgekom het. Dit hou nie op nie, want dit is 'n vuur wat in sy binnenkant brand. En ek en jy moet, om daar te kom, moet ons gereinig word deur vuur. Ek weet, as ek hier goed sê, is nie lekker nie. Niemand wil swaar kry. Ek het vir jare gesê, Here, asseblief, net nie daai swaar kry. Vandag is ek praat nie meer daaroor nie. As die Here die swaar kry wil bring, as dit my nader trek aan God, hoekom nie? Wat het ons in elk geval op hierdie aarde? Jakobus 1 vers 2 tot 4. Ag, dit louter vreugde my broeders, wanneer julle in allerlei versoekinge val, omdat julle weet dat die beproewing van julle geloof lydsaamheid bewerk. Maar die lydsaamheid moet tot volle verwerking kom, sodat julle volmaak en sonder gebrek kan wees en in niks kort kom nie. So as God dan die swaar kry oor jou pad stuur in watter formaat ook al, sê dankie Here, ek loof U, ek prys U nie vir die swaar kry, maar dat U in beheer is. Hy gebruik die swaar kry om ons suiwer te maak. 1 Petrus 1 vers 6 en 7. Daarin verheug julle, al word julle nou as het nodig is vir 'n kort tydjie bedroef, 'n kort tydjie, onder allerhande beproewinge, sodat die beproefdheid van julle geloof, wat baie kosbaarder is as goud, wat vergaan, maar deur vuur gelouter is, bevind maar vol tot lof en eer en heerlikheid by die openbaring van. Hy sê maar net, ek toets julle, ek louter julle, ek reinig julle, ek weet dis eina, as julle daarin is, maar weet ek is besig om jou te vorm, soos die pottebakker die klei vorm, omdat jy kosbaar is in my oë, omdat ek jou wil gebruik, omdat ek jou fakkel in 2024 wil gebruik, om te gaan aansteek, waar mense nog nie wie Jesus ken nie, of dink hulle ken hom, en hom nog nie ontmoet het nie. So, aan die einde van die tyd, wanneer God ons kom toets, wat gaan bly staan? Wat in jou lewe, waarmee bou ons? Ek weet, dis nie 'n maklike boodskap, maar ek moet dit vandag met julle share. 1 Korintiërs 3 vers 10 tot 13. Volgens die genade wat God my gegee het, het ek soos 'n bekwame boumeester die fondament gelê, en 'n ander bou daarop. Maar elkeen moet oppas hoe hy daarop bou, want niemand kan 'n ander fondament lê as wat daar gelê is nie.
Jesus Christus. Hy is die fundament. En as iemand op die fundament bou, goud, silwer, kostbare stene, hout, hooi, stoppels, elkeen se werk sal in die lig kom, want die dag sal het aanwys, omdat het deur vuur openbaar gemaakt word, en die vuur sal elkeen se werk op die proef stel, hoe danig het, hoor jy wat sê die Here? Waarmee ek en jy bou elke dag, net hy weet het, jy dalk dink as goud, dan dink jy, oh, is hout, is hooi, is stoppels, of wat ook al, kom ons vraag vandag, Here help my dat, wat ek doen, en dat ek dink, en wat ek sê, en wat ek los, dat het goud sal wees, Heere, ek wil bou op die fundament van Jesus Christus, maar ek wil goud bou, Heere, ek wil tot die eer bou, en wanneer die vuur kom aan die einde van die tyd, wil ek hier bly staan tot die lof en tot die eer, Heere. Dan is daar baie interessante gedeelte, Lukas 3 vers 16, toe antwoord Johannes en sê, ek doop julle wel met water, maar hy kom wat sterker as ek is, wie sy skoenriem ek nie waardig is om los te maak, hy is julle doop, met die Heilige Gees en met vuur. So ek het hierdie ding nie verstaan nie. Ek het groot geword in 'n omgewing wat ons nie eers geloof in die doop van die Heilige Gees nie. Ons het gesê, is a second blessing en dat is so iets nie. Tot die Here my een dag, terwyl ek bedien het, kom zap het met die Gees. En vir 3 kwartier het ek gehuil en het ek nie geweet wat my tref nie, en my lewe het totaal verander, en my skille het van my oor geval, en die Bybel het vir my oopgegaan, en niet geword, en die Gees is relevant vir my oopgegaan, omdat hy my gedoop het met sy Heilige Gees. So ouens, ek in my nasie kom gee, ek het die woord, ek het die ervaring, daar is 'n doop met die Heilige Gees, dit is 'n doop tot bekrachtiging, dis hoekom die Heilige Gees uitgestort is. Ek het die heel tyd, het ek gevra, Here, doop my met die Heilige Gees, doop my, en ek het nie geweet nie, maar lang daarna, seker jaar of 2 daarna, terwyl ek hierdie ding bid, het ek nie verstaan, jy sê Heilige Gees en met vuur, Here doop my met vuur, Here doop my met vuur, en ek weet nie wat ek bid nie, ek kom weer by 'n konferensie, en daar is ook 'n vuurtonnel, en dit is lekker, ek wil as jy in die Gees is, en allemaal is in die Gees, en dit is 'n wonderlijke konferensie, en ek gaan deur hierdie vuurtonnel, en ek gaan weer deur, toe ek die 3de keer deur gaan, toe slat ek soos 'n os neer, so jy weet as jy os skiet, en ek is lam, ek weet alles wat rondom my aan, hulle trek my my voete daar uit, gooi my daar een kant neer, en God brand my met vuur van binnen uit, dis verskriklik hoe dit brand binnen in my, en van buiten af is ek bloedrooi, soos hy my van buiten af brand, en God kom brand weg, wat ek nie eens weet waar hy was nie, al die kaf, al die nonsens kom brand hy weg, en ek kom brand in my gees een vuur in, en ek vra nie of mense dit glo, of hulle dit nie glo nie, dit is nie ter sprake nie, al wat ek vir jou sê is, na die doop met vuur, was ek nog nooit weer in my lewe dieselfde gewees, dat is a brand in my, so help my God, ek moet sy woord verkondig, ek moet vir mense van Jesus vertel, ons kan nie aangaan, en mense rondom ons gaan met die hel toe, en ons doen niks daaraan nie. Jeremia 20 vers 9, en as ek sê, ek sal aan hom nie meer dink nie, ek sê, sal naam nie meer spreek nie, dan word het in my hart, soos a brandende vuur, opgesluit in my gebeente, ek het my moe gemaakt om uit te hou, maar ek kon nie. Dis hoekom daar by Handelinge 2, met die uitstorting van die Heilige Gees, tonge van vuur op mense gekom het. God het ons kom toerus met vuur, en as jy in God is, dan is daar vuur in en op jou lewe. En die mense van die duisternis wat jou kyk, jy kan met die okkulte mense gaan praat, hulle sien daar, party het so vlammetjies, maar 'n bietjie kleiner, party het groot vlamme, ek weet nie hoe lyk jou vlam nie, maar God weet. My gebed is dat ek een vlam sal wees, dat ek nie een vlam binnen my, maar dat een vlam, my gebed vir jou is, dat ons vlamme sal wees, wat stap deur hierdie wereld, en God se vuur sal aansteek. Dis hoekom Handelinge 1 vers 8 sê, Jesus sê, julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees, wanneer my Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as tegelijkertyd van die werkwoord, sowel as in Judea en Samaria, tot in die uithoeke van die aarde. Wanneer die Gees van God op ons is, en moet nie vir my sê, maar ek gaan nie uit doen, jy die internet, jy het die WhatsApp, ons het soveel middele vandag om mense in Zuid-Afrika, mense in Darling, mense op die plaas, mense in Rusland, waar ook al te bereik, as jy net vir Here sê, hier is ek, dan wil ek jou waarborg, ek vind jou hierdie afgelope December vakantie, bel ons my, ek weet nou nog nie waar in die wereld, in Amerika sal, en hulle sê vir my, sal jy asjeblief in hierdie tyd, net vir 20 minute bedien, en
Deur gaan het, as jy net sê, Here, hier is ek, sal hy vir jou die geleentheid gee. My vraag vir jou, my boetie en sissie, as ons in begin van 24 staan, hoor jy God se stem? Weet jy dat jy 'n fakkel dra? Weet jy dat die vuur van God in jou is? Weet jy dat God jou wil gebruik om hy vuur te gaan aansteek in ander mense se lewens? En as jy dit weet, wat sê jy vandag vir die Here? Hy het ons gestuur met vuur. Psalm 104 sê dat die Here van sy vinde boodskappers maak en van sy vuurvlamme van sy dienaars, en dis nie net die engele, ek glo dis ons ook. Jeremia 5:14, daarom so sê die Here, die God van die leerskare, omdat julle hierdie woord spreek, kyk, ek maak my woorde in jou mond soos 'n vuur. Glo net dat die Here dit doen. Jeremia 23:29, is my woorde nie soos 'n vuur nie, spreek die Here, hamer wat rots vermorsel. Wanneer jy uitgaan, ook na vandag, mag dit wees dat wanneer jy praat, of jy dit weet of nie, dat jou woorde soos vuur sal wees. Ek sit op die lughawe in Perth, en net voor ons opstig, sê die Here vir my, jy sal jou mond oopmaak, ek sal my woorde in jou mond sit, en jy sal spreek, en ek weet, dit is wat hy doen. Ek sê, Here, ek weet nie, ek is nou nie soos daai, en so, is al wat hy sê, en as die Here vandag vir jou sê, ek dink ek roep jou, om 'n verskil te maak in hierdie wêreld, om 'n verskil te maak in jou gesin, om 'n verskil te maak in jou werk, waar jy ook al gaan, is jy beskikbaar. Ek sal my woorde in jou mond sit. Ek sal my woorde met vuur vul. Ek sal my krag, my dunamis, my wonderwerkende krag in jou binnekant gee. Is jy bereid om te gaan? Is jy bereid om 'n firestarter vir God te wees, om 'n vuurvakkel te wees wat vuur aan die brand steek, sodat jy gereed is wanneer jy kom aan. Kom ons staan en bid ons saam. Here, dankie vir die kosbare woord. En dankie dat u aan die begin van 2024 vir elkeen van ons so lief is, dat u vir ons sê, ek wil met jou praat. Ek wil jou gebruik. Wie kan ek stuur? Wie sal vir ons gaan? Ek wil jou brandstigter maak in die goeie sin van die woord. Ek wil jou fakkeltjie gebruik om mense aan die brand te gaan steek, vir mense ewige hoop te gee. Ek wil jou fakkeltjie gebruik om mense aan God se liefde in Jesus voor te stel. Nie om hulle te gaan oordeel nie. Dankie Here, ons wil net vandag vir u sê, hier is ons, gebruik ons. U weet dat Darling Lewende Woord hier die passie het om 'n gemeente van God te wees, waar die Heilige Gees werk, waar u vuur brand, waar die boodskap gaan tot aan die uithoeke van die aarde. So hier is Darling Lewende Woord, Here. Gebruik hierdie gemeente. Gebruik hierdie leierskap. Gebruik elkeen van ons. Ons ook ons wat vandag hier kuier, Here. En ook hulle wat nie hier kan wees nie. Here, en maak 'n verskil in ons lewens. En gee dat ons 'n verskil in ander mense se lewens sal maak. Ek bid dat die noue vuur in elkeen van ons sal aanwakker. Daai vuur wat reeds daar is. Soos Paulus vir Timoteus gesê het, blaas die vlam aan. Bid dat u dit sal doen, o Heilige Gees, dat die wind van die Gees nou sal kom, in hierdie sekondes, Here, en sal blaas in die vuur in my lewe en in elkeen van ons lewens, sal aanblaas, dat het suiwer vuur van God se woord sal wees, en dat hierdie vlam sal brand, tot die eer, tot die verheerliking, in Jesus se naam. Amen. Seën van die Here vir elkeen van julle. Is dit nogmal? Wow, ek het nie geweet, waar is jy nogmal? Bring. Dankie. So terwyl hulle vir ons die nogmal reg kry, hoekom doen ons dit? Hoekom doen ons die nogmal? Omdat Jesus, onthou julle daardie nag voordat hy verraai is,
daar staan uit innig begeer om die nachtmaal, die pascha van daardie tyd, saam sy disciples te, uit innige begeer om dit saam met sy kinders te hê. Baie dankie. Baie dankie. Daardie tyd saam met sy disciples. En toe het hy al vir hulle gesê, doen dit so dikwels as julle daaraan dit doen, dink daaraan. As jy die brood eet, dit is my lichaam. Dit is vir julle, deur my wonde, het daar vir julle genesing gekom. Wanneer jy die wijn drink, dis die bloed van die Nuwe Testament in sy naam. There's power in the blood of the Lamb. En as hoef het nie net te doen as ons so by mekaar is in die gemeente nie. Ons kan het doen wanneer ons as gesinne by mekaar is. En saam die nagmaal gebruik, Here, in ons gebed is vanoggend dat wanneer ons dit doen, terwyl ons die brood eet en die wijn drink, dat hy nog meer en meer net deel van ons systeem sal word, soos wat hierdie brood en wijn deel van ons systeem word, Here, dat dit so sal wees, dat u al hoe meer van elke deeltjie van ons wese besit sal neem. Here, en ons bid ook dat elke keer wanneer ons dit gebruik, dat ons sal weet as krag van God in ons lewens, dunamiskrag, opstanningskrag, oorwinningskrag, in die naam van Jesus. En wanneer ons die brood eet en die wijn drink, Heer Jesus, dan verlang ons na die bruilofsmaaltijd van die lam. Ons verlang na daardie tyd wanneer ons in die ewigheid saam met u aan die bruilofstafel sal sit. Hou ons gereed, Here. Skerm ons af van die aanvalle van die vijand. Ons is hier tot u verheerliking. Dankie dat ons dit saam met mekaar kan geniet, soos die disciples dit saam geniet, maar dankie dat ons weet u is teenwoordig. Ons aanbid u en ons loof u en ons prys u in Jesus naam. Amen. Dankie vir die nagmaal, Here. Ons bid dit elke keer wanneer ons dit neem, ons sal terugdring, dink aan die prys wat u betaal het, Here Jesus. Deur aarde toe te kom, u liggaam gekruisig te word, u bloed te stort vir elkeen van ons. Dankie dat ons hierdie nuwe jaar mag ingaan deur die nagmaal te gebruik. Ons wil dit doen so dikwels het ons kan, Here, tot die gedagtenis in Jesus naam. Amen. Mag jy vervul wees met Godse teenwoordigheid, met Godse krag en met Godse liefde in Jesus naam. Amen.